Belfast's inwoners gaan gebuk onder een watercrisis omdat die municipaliteit glo nie behoorlijke instandhouding doen nie. Meer dan 400 gezinnen zitten zonder water nadat die pomp wat water aan die dorp verskaf glo gebreek het. Hierdie plateaurand school wat hierbo is, het 240 kinders en dit is chaos as hulle daar moet in emmers was en al hierdie dinge doen in die skole. Die ouwe huis het ook probleme, die water kom nie in die giezers nie. Riool word glo gestoord omdat die pomp foutief is. Steven sê dit hou 'n reuse gesondheidsrisiko in vir die inwoners. Dit besoedel ons dam waarvan ons water, wat ons waterbron is, waarvan ons water trek vir die dorp en so aan so. Ja, dit is een groot probleem. Ons het dit al aangespreek, dit lyk nie of nie regkom nie. Die besoedeling bly maar voortgaan. As gevolg van die swak instandhouding het die dorp soms vir dae aan een nie elektrisiteit nie. Sakeondernemings verloor dageliks duisende rand aan inkomste weens swak dienslewering. Ek het wegneem eet 'n plek hier in die dorp. As ek nie water het nie, kan ek nie kos maak nie. Ek kan nie skoon maak nie. Ek het klomp personeel wat ek moet die deure toemaak. Ek kan nie werk nie. Elektrisiteit is dieselfde. Die meeste van die sake in die dorp het elektrisiteit nodig. Janse van Rensburg het vroeër vanjaar 'n munisipale rekening van meer as 'n miljoen rand ontvang. Dit terwyl sy uitgawes nie meer as 3000 rand per maand beloop nie. 'n Miljoen rand is nie sommer net 'n paar rand nie, dit is 'n groot verskil in 'n rekening. Hulle moes dit opgetel het voor die rekening uitgestuur het. Ek het dit al gevat, toe sê hulle, okay, hulle het dit opgetel, hulle sal dit regstel. Die maand daarna toe kry ek weer 'n rekening van 1.1 miljoen. Ek het dit na hulle toe vat, hierdie ding het 3 maande gevat voor ek het kon regkry. En boonop staak munisipale werkers ook nou onder meer oor 'n salarisdispuut. Gerrit Pretorius, E-News, Belfast.